Goeiedag en baie welkom hier saam met ons op een maandagochtend, die week van Kersfees. En het is goed dat jy weer volgens weer saam met ons inskakel by ons ochendoordenkings. Ons is bezig om te praat oor wat Kersfees in Godse koninkryk en heerskappy in jou leven kan beteken, as hy rarig in jou leven inkom en gestalte kry. So ons gaan hierdie week skrifte rondom Kersfees, Jesus' komst, net so saam met jou lees en deel. Volgens die skrif is hier in Lukas 1, vanaf vers 32, wat praat oor wie Jesus is en die beskrywings van Jesus rondom Kerstyd. Hy sê, hy sal groot wees en die seun van die Allerhoogste genoem word. En die Heere God sal om die troon van sy voorvader David gee. Hy sal vir ewig oor Israel regeer en sy koningsheerskappy sal nooit eindig nie. Hy is 'n klomp gedagtes in eerstens, hy is die seun van die Allerhoogste. Dit beteken is die seun van God, nê? En die vraag wat jy dadelik moet vra is, wie is Jesus vir jou? Is dit net 'n Bybelse figuur, godsdienstige figuur, iets waarmee jy groot geword het in 'n kinderbybel, in die kerk, en is maar net al 'n stereotype naam Jesus? Is dit 'n persoonlike Jesus, die seun van God, voorreg in jou leven? Dat jy as mens een verhouding met die Godheid deur Jesus kan hê. So, is daar iets besonders in die woorde van Jesus in jou leven. Dan, hy sal op die troon van sy voorvader David sit. Die troone in ons levens, nê? Sit Jesus op die troone in jou leven. Ek bedoel, ons het ons eie troontjies wat ons ophou. By die werk, ons geld, ons mag, ons kinders, ons titels, ons ambities. Het is baie keer troone wat ons self opgebou het en ons sit op die troone. En wanneer ons by Kersfees kom, is dit iets van, weet jy, kan ek maar van my troontjies afklim en kan Christus op my troone sit? Kan hy weer die koning word wat op die troon sit vir ewig van ons allemaal se lewens? So daar is iets in die troone van jou lewe. Sit Jesus op het of is jy nog steeds in beheer van hy goed? En dan, hy sal vir ewig oor Israel regeer. En sy koningsheerskappy sal nooit eindig nie. Met ander woorde, vir ewig regeer en iets van die koninkryk van God. So, met wat is jy besig in jou leven? Wie se koninkryk skryf jy? Wie se story skryf jy? Is dit alles joune? Is dit alles oor jou leven, wat vir jou belangrik is? Of het jy iewers in Kerstyd besef, het gaan oor Jesus, sy koninkryk, en hy gaan vir ewig regeer, selfs al sterf ek. So, die enigste manier hoe my lewe ewigheidswaarde kry, is wanneer ek saam met hom aan sy koninkryk werk. Die belangrikste saak, God se koninkryk. Wat is sy koninkryk vir jou? Is dit maar net aard, menslik, of sy koninkryk ewig, groot, die redding van die wêreld, dat God sal regeer. So kom ons dink bietjie net aan die troone in ons lewens en sy koninkryk in ons lewens. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, help ons met al hierdie troone in ons lewens, dat ons eerlik kan oorgee en sê, Jesus, die Seun van God, laat u koninkryk kom en kom sit op die troone van ons lewens. Ons bid dit, Here, help ons verstaan wat het beteken as u regtig koning is. Dankie daarvoor, in Jesus naam. Amen.